In die teenwoordigheid van die Here gebeur baie dinge wat my verbaas. Daarvoor is dit 'n voorreg om 'n kind van die Here genoem te word. Ja, die duiwel is nie 'n match nie vir die God wat slimmer of slaap nie. Oor die dinge wat die Here in my lewe laat plaasvind het nie. Daarvoor is ek gemaklik net waar ek vandag staan om die naam van die Here te kan aanbid. Ja, ek stap in die vuur van die Here, die vuur wat my lewe verander het. Dit is die vuur wat maak dat ek sterk kan staan in sy